Het is veronderstel om lente te wees in die Kaap, maar helaas wil die winter nie wijk nie. Nie net het weer in die Weskaapse berge gesneeuw nie, maar kusweg en strand het ook oorspoel. Ongeveer 5:30 op vrijdag 20 september het een haalbui oor Kaapstad uitgesak. En vir 'n kort rukkie sou jy amper dink dit lyk soos sneeuw. So where were you guys when this happened? Downstairs in the studio. And yeah. I'm like, oh, I'm gonna walk home now. Yeah, I walked to my car and then...